Laat ek jou iets vertel wat jy dalk aanvanklik 'n bietjie crazy gaan vind, maar in jou gees weet jy, dis waar. Jy was nooit gewoon nie. Jy was nooit veilig nie. Jy was nooit veronderstel om in te pas nie. Want jy's gekies, nie deur mense nie, nie deur gewildheid nie, nie deur godsdiens nie, nie deur bloedlyn of geboortereg nie, maar deur God self. Hy het jou naam gefluister voordat tyd, ure of minute gehad het. Terwyl ander gevorm was jy gesmee, my vriend. Terwyl hulle blessings gekry het, het jy fights gekry. En terwyl hulle platforms gekry het jy kuile gekry. Maar hier is die ding wat die hel nie wil hê jy moet weet nie. Die kuil was nooit 'n straf nie. Dit was voorbereiding. Jy's nie misgekyk nie. Jy's weggesteek. Want die wat gekies word nie tentoongestel nie. Hulle word deur vuur gelouter. En net die wat die hitte kan vat, kan die vlam dra. As 'n rede waarom die vyand vroeg alreeds jou gedagtes getackle het. Waarom verraad jou harder getref het as vir die meeste. Waarom jy moeg is, maar nie gebreek nie. Plat getrek, maar nie vernietig nie. Want daar's iets in jou geplant wat die hel nie kan uittrek nie. 'n Goddelike kode wat skree, onaantastbaar. Jy's verseël voordat jy ooit 'n gebed gebid het, voordat jy gevas het, nog voordat jy om vergifnis gevra het. God het jou verseël met iets wat die hel nie kan oopmaak nie. 'n Onbreekbare opdrag. Daarom kan selfs die hoogste demoon wat homself as onaantastbaar beskou, jou nie raak nie. Hy sien nie net jou wonde raak nie, hy sien wat jy in jou dra. Daarom was die aanvalle nooit toevallig nie. En was die verwerping nie 'n toeval nie. Daarom het afsondering jou beste vriend geword. God het jou nie gestraf nie, hy het beskerm wat nog nie vrygestel is nie. Jy word nie aangeval omdat jy swak is nie. Jy is onder aanval omdat jy oorgehaal is. Jy's nie net 'n mens nie, jy's God se woord in wording. Die vraag is, gaan jy glo wat die lewe oor jou vertel het, of sal jy instap in wat die hemel reeds weet van jou is waar? Want wanneer God 'n lot verseël, maak dit nie saak hoe hard die hel sis nie. Die wat gekies is, kan nie vervloek word nie. Die verseëlde kan nie aangeraak word nie. En die een wat met vuur gedoop is, man, kan nie verbrand nie. Byt vas, want teen die einde van hierdie boodskap sal jy verstaan waarom selfs die hoogste demoon terugstaan wanneer hy jou sien aankom. Nommer 1, jy's nie net beskerm nie, jy's buite perke. Hoor wat ek sê, jy's nie net beskerm nie, jy's buite perke. Daar's 'n verskil. Beskerming beteken iets waak oor jou, maar buite perke beteken selfs al kom die vyand tot by jou, kan hy nie aan jou vat nie. Daar's 'n lyn om jou lewe, en dis nie net met kruit getrek nie, dis met goddelike gesag gegraveer. God het nie net gesê, ek sal hulle veilig hou nie, hy het gesê, aan hierdie een raak jy nie. Dit is 'n opdrag, nie 'n voorstel nie. En wanneer God praat, luister die geestelike riem. Selfs die hel weet om nie oor 'n lyn te trap wat God self getrek het nie. Daarom het die aanvalle wat jy in die gesig gestaar het, nooit geslaag nie. Jy's getref, ja, gewond, ja, maar nooit vernietig nie, nooit uitgehaal nie, want daar's 'n laag van beskerming oor jou lewe wat dieper is as logika. Dit maak nie sin waarom ander onder druk verkrummel nie, maar jy het oorleef nie. Waarom ander hul verstand in die storms verloor, maar jy loop op een of ander manier daardeur nie. Dis nie dat jy sterker is nie, dis dat jy verseël is. Die vyand bestudeer mense, hy ken swakhede, hy volg patrone, maar wanneer dit by jou kom, sien hy iets anders. Hy sien 'n lewe met 'n hemelse opdrag daaroor gestempel. Hy sien grense wat nie oorgesteek mag word nie. Goddelike waarskuwings wat sê, geen toegang, no entry. Dit maak hom mal. Daarom in plaas daarvan, om jou direk aan te val, stuur hy afleidings, verwarrings, vertragings, mense wat chaos bring. Maar dit werk nooit regtig nie. Hoekom? Want selfs in jou laagste oomblikke is daar iets in jou wat hy nie kan kraak nie. Dis wat gebeur wanneer jy gekies is. Jy's nie net bewaak nie, jy's gemerk. Jy's nie net bewaak nie, jy is gemerk. Om deur God gemerk te wees, beteken nie dat die lewe makliker word nie. Dit beteken dat die hel jou erken as 'n bedreiging waarvoor hy nie 'n match het nie. Jy's nie kwesbaar soos ander nie. Jy loop met 'n seël wat nie nagemaak, vervals of oopgeforseer kan word nie. Jy's nie net beskerm nie, jy's onaantastbaar. Nie as gevolg van wie jy is nie, maar as gevolg van wie sin jy is. Nommer 2, jy's nie in 'n fight nie, jy is die fight. Dis hoekom jou lewe nog altyd soos 'n slagveld gevoel het, reg van die begin af. Jy's nie net in konflik gebore nie, jy het konflik uitgelok, nie omdat jy swak is nie, maar omdat daar iets in jou is wat lig en duisternis laat bots, waar jy ook al gaan.
Atmosfere verander, mense raak ongemaklik, dinge breek af en breek los. Dis nie toevallig nie. Dis geestelik. Jy is die grond waar fights gefight word. Dis waarom jy nog altyd voel asof jy in twee rigtings getrek word, asof jy in die middel van iets baie groter as jouself is. Dis nie net emosionele gewig nie, dis geestelike swaartekrag. Wanneer jy in 'n plek instap, word 'n onsigbare lyn getrek. Aan die een kant stoot iets jou in die rigting van jou roeping. Aan die ander kant trek iets jou desperaat weg of van koers af. Daai spanning wat jy voel, is nie verwarring nie. Dis bewys dat al twee koninkryke erken wat jy in jou dra. Jy dink jy gaan maar net deur die lewe, maar die lewe vloei eintlik deur jou. Elke verdrukking, elke onverwagte aanval gaan vir jou meer sin maak nou. Jy's nie in die kruisvuur vasgevang nie. Jy is die kolskoot. Jy's die grondgebied wat God besig is om terug te vat en wat die vyand probeer saboteer. Daarom worstel jy met 'n gewig wat ander nie voel nie. Daarom word mense aan jou toe aangetrek, maar probeer hulle ook om jou te demp, om jou lig te verdoof. Jy wonder hoekom vrede tydelik voel en hoekom rus altyd onderbreek word. Dis omdat jou blote bestaan 'n ontwrigting vir die duisternis is. Jy dra duidelikheid wat verwarring breek. Jy bring 'n doel waar kwaad frustreer word. Jy dra 'n teenwoordigheid wat die hel deurbreek. Die beste van alles, jy staan nog. Met al daai druk, met al daai fights, met al daai gewig is jy nog hier. Jy's nog in die fight, nog op jou voete. Dis nie per ongeluk nie, dis omdat selfs toe jy dit nie geweet het nie, die hemel jou gebruik het om 'n stelling te maak. Jy daag nie net op by geestelike gevegte nie. Geestelike gevegte gebeur omdat jy opdaag, my vriend, met Christus in jou, die hoop van heerlikheid.